elke knie sal buig, elke mond getuig, dat U die Here. Baie welkom by Vita Day Bybelstudies. Ons is besig met die Evangelie van Johannes en ons is in Johannes hoofstuk 6 vers 16. Dis die groot konflik hoofstuk. Het begin met die eerste 15 versies met Jesus se daverende populariteit, baie populêr, so populêr dat hulle hom koning maak. En dan is daar 'n groot deel van die hoofstuk wat een massale konflik is, en dan eindig die hoofstuk met die einde van Jesus se populariteit en die begin van sy onpopulariteit wat aanhou groei en groei en groei tot en met die kruisiging. So daarteen nou so vinnige uitleg van die profiel van die hoofstuk. 'n paar interessante goed dan natuurlik gaan wees, is om te vra, hoekom was Jesus so verskriklik populêr? Dan wil 'n mens vra, wat het veroorsaak dat hy onpopulêr geword het? En dan wil 'n mens vra oor daai stukkie in die middel, wat was hierdie langse klomp verse wat Johannes neerpen om baie noukeurig die gesprek tussen Jesus en die mense om hom neer te skrywe. Hoekom sal hy dit wil doen? Wat wil hy hê moet ons raak sien? Wat was die konflikpunt? Ja, interessante goeders daai, want as jy daai goed raak sien, as jy dit eien, dan gaan die boek ook in 'n groot mate vir jou oop, né, die Evangelie van Johannes. So, ons het in die vorige opname gestop by vers 15, waar Jesus merk dat hulle wou kom en hom met geweld neem om hom koning te maak. Het hy weggegaan na die berg, hy alleen. Nou gaan ons 'n interessante deel in. So daar's nou so 'n bietjie van 'n, in die ou dae het jy gehad in flieks, die flieks is ons baie lank, so 3 ure en so, en dan het jy 'n intermission. So tussen die twee rol A en rol B, so terwyl hulle nou die rolle, die filmrolle ruil, is daar nou eers tyd om 'n draaitjie te loop en 'n popcorntjie te koop en so aan. So in hierdie hoofstuk het ons nou as het ware 'n soort van 'n intermission, maar op 'n baie kundige, wonderlike manier werk hierdie intermission ook deel uit van die groter prentjie. En wat ons nou gaan sien in die intermission is die hele saak van die Evangelie van Johannes waar Johannes dan sê dat die wonderwerke wat Jesus doen is tekens wat wys wie hy is, en dit was die groot openbaring wat Johannes gehad het, dat alles draai rondom die persoon van Jesus. Is hy wie hy gesê het hy is? Want dit bepaal alles. Dit bepaal hoe jy luister na wat hy sê, en die stellings wat hy maak, die aansprake wat hy maak, en dit bevestig of weerlê die resultaat wat Jesus dan gesê het, dat as jy in my glo, dan sal dit en dit en dit die gevolg wees. As Jesus nie is wie hy sê hy is nie, is al daai goed van die tafel af. As Jesus wel is wie hy gesê het hy is al daai goed in play, en dan op 'n baie besondere manier so, dit is dan in die spel, al die stellings wat Jesus maak, al die uitsprake wat hy gee, en die gevolge wat hy sê, dit het, wanneer mense hom aanvaar of verwerp, as hy is wie hy sê hy is al daai goed geldig, maar met 'n baie belangrike, kom ons sê, probeer nou dink aan wat, sê nou maar 'n voetnota dan nou, maar met 'n baie belangrike kwalifikasie, en dit is al die goed wat Jesus sê, is ter sprake op sy voorwaarde. Nie myne of joune nie, maar syne. As hy is wie hy sê hy is. Dit is die belangrike ding.
Dis hoe krities dit is. So, jy sal sien in vandag se tyd, is geweldig, vandag nog, deur al die eeue, is nie 'n nuwe ding nie. Jesus het sy eie disippels daaroor gewaarsku, maar vandag nog is die aanval op die identiteit van Jesus ontsaglik fel. En dit gaan van jy weet, kru aanvalle tot baie fyn, subtiele aanvalle wat gemik is teen die identiteit van Jesus, want dis die een ding wat die moeite werd is om aan te val, is die identiteit van Jesus. As dit kan platval, of net dan nou sagkens verwater word, dan is al die ander goed van die tafel af. En dan is die tafel skoon vir enige iemand om hulle eie goed te dek. Daar het ons om. So ons gaan nou hierdie interlude kry, hierdie intermission, waar iets gaan gebeur, wat die disippels gaan gadeslaan, en weer gaan bevestig, wie Jesus regtig is, en die feit, dat hulle dink hulle weet, en dan ontdek, hulle weet nie regtig nie. En dis deel van die proses, waarin hierdie disippels gelei word, van geloof tot geloof. Hulle gaan van geloof tot groter, tot groter, tot groter, tot die groot openbaring, wat hulle oë oopgaan, en hulle harte ontvanklik raak, om te sien, ja waarlik, hy is presies wie hy gesê het hy is. Nou ons weet, daardie oomblik, het gebeur met die opstanding. So toe hulle Jesus sien, opgestaan uit die dode, die verreëse Christus, was dit die crescendo, die voltooiing, die hoogtepunt, van hierdie bediening van Jesus, wat vir 3 jaar geduur het, om 'n pad met hulle te stap, sodat hulle kan ontdek, dat hy is waarlik wie hy gesê het hy is. So, lees gou saam met my, dit is Johannes 6, ons begin by vers 16, toe dit aand geword het, het sy disippels afgegaan na die see toe, en nadat hulle in die skuit geklim het, het hulle oor die see gevaar na Kapernaum, en dit was al donker, en Jesus het nog nie by hulle gekom nie. Nou ja, Johannes brei nie uit oor die kommunikasie tussen Jesus en sy disippels nie, hy is alleen na die berg toe, hulle weet nie waar hy is nie, hulle weet nie wanneer kom hy terug nie, so hulle besluit maar, hulle gaan so lank oorvaar na Kapernaum toe. Soos wat hulle Jesus ken, sal hy sy eie weg kry tot daar, en so aan, en ergens sal hulle weer by mekaar uitkom, maar dis net 'n interessante ding vir my om raak te sien. As geen kommunikasie tussen Jesus en sy disippels nie, hy is berg toe en hy is weg, wanneer kom hy terug, hulle weet nie waar hy is, hulle weet nie, so hulle gaan net so lank, gaan hulle oorvaar, want hulle het nou sake om, afhandel hulle het kennisse en mense en verhoudinge en families en alles aan die oorkant, so hulle vaar soontoe. Jesus is nie saam met hulle nie, so wat presies nou die reëling daar was, of die verstandhouding, dit sê Johannes glad nie. Maar wat hy wel sê is, en die see was onstuimig, omdat 'n sterk wind gewaai het. En toe hulle omtrent 3 of 4 myl geroei het, dis 3 of 4 myl, gee vir ons wat, dis 1,6 kilometer op 'n myl. Ja, so jy kan nou so rofweg uitwerk, so kom ons sê dis 4, so ons sê dis ten minste so 6 kilometer. Ja, 6 kilometer is ver. 6 kilometer is ver geroei. In 'n storm. Op gladde water is 6 kilometer, dis 'n eentse roei. En hulle is daarom 'n paar mense, so dit gaan vinniger. Maar nou is daar wind, en daar is golwe en storm, en dit is sommer fris. Nou ja, hulle het omtrent so 3 of 4 myl geroei, toe sien hulle Jesus op die see loop, en na by die skuit kom, en hulle het bang geword. Nou ja, understatement of the century. Soos Johannes daar skrywe, is so matter of factly, ja, toe kom Jesus, en hy daarna by die skuit verbygekom. Dit al klaar, is 'n snaakse situasie. As jy 'n bietjie daarop wil tyd spandeer, en die disippels het bang geword, so matter of factly, loop hy na die boot toe, lyk het of hy
net verby hulle stap op pad Kapernaum toe. Totaal en al onaangetast deur die storm. Dit is vir my een van die magnifieke goed om te sien, want die implikasies hiervan is so massive, né? So, toe Jesus water en wyn vermaak het, toe bewys hy homself as die meester van kwaliteit. Hy kan een medium verander in 'n ander medium, wat gewoonlik maande vat om plaas te vind om 'n goeie kwaliteit wyn te kry, moet hy deur prosesse gaan wat tyd behels en die regte omstandighede. En hy kan dit alles vervang binne 'n breekdeel van 'n sekonde en een kwaliteit, een medium in 'n ander medium verander. Water in die beste wyn wat hulle nog geproe het. Breekdeel van 'n sekonde. Meester van kwaliteit. Toe hy by die man werk by die wat was dit, die bad van Bethesda, toe bewys hy homself as die meester van tyd, nie net kwaliteit, maar tyd. Die man was 38 jaar lank siek en hy, jy weet, hierdie siekte is definitief het gekom om te bly en hoe langer 'n ou in 'n siekte siek is, hoe meer ingeburger is daar die siekte en in 38 jaar in een oomblik vee Jesus net so uit. 38 jaar, die meester van tyd. Nou gaan Jesus homself bewys as die meester van natuurlike wette. O ja, ek moet nog oor een ding sê, onthou jy die genesing van die edelman se seun, nee, wat 2 dae gestap het, 30 kilometer, om by Jesus te kom, en Jesus bewys hom as die meester oor afstand. Ek en jy, wens baie keer ons was op die toneel, ons kinders is daar in Australië of waar hulle nou ook al in die wêreld of in die land is, en beleef 'n krisis en jy wens net jy was daar, want as jy daar is, dan kan jy iets doen om hulle te help of by te staan, en jy so onbeskryflik magteloos as jy nie daar is nie. Nee, daar's afstand. Jesus bewys homself as die meester oor afstand. Nie eers dit is vir hom 'n probleem nie, of 'n hindernis nie. Nou gaan hy homself bewys as die meester van natuurlike wette. Geen mens kan loop op die water nie, dat is natuurwette. Nee, swaartekrag en noem dit nou maar al die ander goeters wat daar is. Swaartekrag is nie die maklikste een om te noem, wat 'n mens in sy menswees en in sy belewenis op die aarde bind. Jesus sê ek is nie gebind daar nie. Dit is 'n geweldige openbaring van wie hy is. Weet julle, wie is hierdie wat hier staan? Hierdie is die een wat die natuurwette geskryf het en in stand hou, maar self nie deur hulle dikteer of gebind is nie. So, geweldig. Nou ja, Jesus loop op die see, Johannes skryf niks oor Petrus wat uitklim en praat, niks nie, sê net die disippels word bang, en Jesus wat dan sê, dit is ek, moet nie bang wees nie, en in die woorde van dit is ek, hoor ons ietsie meer as bloot net 'n persoonlike identifikasie. Dis nie 'n spook nie, sê 'n spook nie, julle, dis ek, Jesus, julle, ja, dis ek toe maar, moet nie bekommer nie. Kom aan, iemand loop op die water, verstaan jy, dis nie asof jy in 'n bootjie daar verby ry en sê, is julle nog hier, hoor jy, dis ek, hoor, is nie dit nie, hy loop op die water, liewe land, jy het alle rede om, jy weet, die wit waks uit jou uit te skrik, wat gebeur, doen dit. Jesus sê, dit is ek, dis nie bloot net identifikasie nie, dis ook iets anders. Dis die openbaring dat die een wat hier stap, die groot ek is. The great I am. Jehovah, of Yahweh, van die Ou Testament. Hier stap hy, op die water, die meester van die natuur, die meester van die skepping, die meester van natuurwette. Moenie bang wees nie, kom moet julle nie bang wees nie, want ek stap nie net hier nie, ek beheer alles wat julle hier belewe. Ek is ten volle
in beheer. Hulle was toe gewillig. Dit is vir my so snaaks geskrywe. Dit is so, jy weet, so net so, ja, dit is net so vreemd. Hulle was toe gewillig om hom in die skei te neem, en matter of factly, en dan net te sê, en daarna die skei by die land aangekom, dadelik, en daarna die skei by die land aangekom, waarheen hulle op pad was. Ja, daarna die skei, nou ja, ek verstaan nou nie of Johannes bedoel, en daarna toe vaar hulle nou verder en suksesvol kom aan die ander kant uit nie, en of hy bedoel, toe Jesus inklim, toe is die boot onmiddellik aan die ander kant nie. Waarskynlik die eerste opsie. Hy het ingeklim en hulle het verder geroei en met Jesus in die boot, meester van die storm. En hulle het aan die ander kant aangekom. Ek dink is waarskynlik, dit is waarskynlik die eerste opsie. Ja, is kosbaar, nee? Ja, dit bring ons by vers 21. Elke knie sal buig.